Julle, ons titel vir oggend is gee jy omdat jy moet of gee jy omdat jy wil? Weet julle, ek het die voorreg gehad om in 'n gelowige huis grootgemaak, so ons het groot geraak om jou dankoffers te gee. Maar julle vir jare het ek gegee, maar soms met 'n swaar hart. So ek het gegee omdat dit die regte ding is om te doen, maar nie altyd omdat ek noodwendig wou nie. En ek moes vir my self uitmaak, maar hoekom is dit so? Hoekom is dit so dat as daar oor geld gepraat word, 'n mens amper met 'n weerstand selfs kerk toe kom, terwyl dit die tema is waaroor die Here die heel meeste gepreek het in die Nuwe Testament. Net vir ingeval julle dit nie weet nie, maar waaroor ons die minste praat. Want ons dink altyd, dit gaan oor, jy moet vir die kerk gee. Terwyl daar eintlik wanneer die Here oor geld praat, dit maar een van die aspekte is dat jy gee, maar in vandag gaan ons jy kyk na van die ander aspekte dat jy weet waarom jy gee, hoe jy moet gee, hoe moet jou finansies lyk sodat jy vir mense tot seën kan wees. Daar is honderde goed wat die Bybel en die Here Jesus vir ons oor finansies verleer. En daarom moet ons eintlik nie bang wees om in die kerk daaroor te praat nie, want die Here wil hê dat ons goeie finansies, goeie finansiële beginsel sal nakom, so dat ons goeie rentmeester sal wees, maar ons moet verstaan, dat hy is die bron van ons lewe, en hy is die bron van wat ons het. So ek weet nie of jy ook al ervaring gehad het, dat as daar preek is oor geld, of as jy jou tiende moet gee, dan gee, of jy gee miskien nie jou tiende, of jy gee miskien niks nie, ons gaan 'n bietjie daaroor praat, want ons moet eintlik afskop met die vraag, hoekom gee jy regtig? Het jy al regtig voor gedink, hoekom jy gee? As jy enigiets gee, hoekom jy gee? Is dit 'n gevoel van miskien 'n verpligting, of dat jy dink jy moet so gehoorsaam wees, of is dit net omdat dit 'n kerklike gewoonte is, of is jou gee uitdrukking van, as deel van aanbidding in jou lewe? En vandag gaan ons eintlik kyk na hierdie twee sake. Die eerste een is, wat is die motivering agter hoekom ons gee? En dan die tweede rede is, hoe moet die gesindheid van ons hart lyk wanneer ons gee? So kom ons praat 'n bietjie, en ons praat 'n bietjie oor gee jy omdat jy moet of omdat jy wil. Daar is so 'n oulike skrifgedeelte daar in 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 7 wat die volgende sê, maar dink hieraan. Ek lees uit die 53 of die 33 vertaling, maar dink daaraan, skuis tog nie hieraan nie. Maar dink daaraan, hy wat karig saai, sal ook karig maai, en hy wat volop saai, sal volop maai. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem, nie moet droefheid uit dwang neem, want God het die blymoedige gewer lief. So Paulus beklemtoon hierdie feit, dat jy nie hier moet gee uit dwang uit nie, dat jy met 'n vrymoedige hart moet gee, of uit droefheid nie, want soms kan hy droefheid gee as jy voel, yes. Ek kan eintlik nie bekostig om te gee nie, maar ek gee maar. En dat hy op die ou ende sê, wat God soek is, hy het 'n blymoedige gewer lief. En wat is 'n blymoedige gewer? Dis iemand wie se hart deur die Heilige Gees verander wees. En wat nou oulik is, is een van die groot geestelike beginsels, kry ons ook in hierdie vers, en dis die geestelike beginsel van saai en maai. Wat juist die konsep van vrygewigheid kom uitbeeld. Daai maai hoef nie noodwendig weer iets terug te wees in materiële aard nie. Die maai, die oes kan op vele ander maniere gebeur. Maar dink maar net aan 'n boer, veral 'n landbouboer wat saai. As daai ou net twee sade in die grond sit, gaan hy nie 'n groot oes kry nie, maar hy sit 'n klomp saad in die oes in die grond sodat hy 'n groot oes sal kry. En dis die beginsel wat die Here Jesus wil hê ons moet raak sien in ons lewe, dat wanneer ons saai en ons oorvloedig saai, sal ons ook oorvloedig maai. Dit is die beginsel. En daarom moet 'n ou vir jouself miskien afvra, hoe lyk jou gesindheid, of wat is die motivering wanneer jy gee? Hoe lyk jou gesindheid? Het jy al regtig waar net stil gaan staan of stil sit en net 'n bietjie dink oor jou offer aan die Here en dan vir jouself afvra, hoe lyk my hart wanneer ek gee?
Is dit 'n handeling van plig of is dit 'n uitdrukking van blymoedigheid? Van die vreugde om te gee. En ek dink dit is belangrik dat ons sal verstaan, en dis hoekom ek sê, vandag gaan baie meer oor die feit dat jy gee, maar eerder oor die feit, hoe lyk jou hart? Want dit is eintlik belangriker vir die Here Jesus, as enigiets anders. So, gee jy, omdat jy skuldig voel? Gee jy, omdat jy voel, maar as ek dit nie doen nie, dan lê daar 'n skuldgevoel vir my, so ek gee daarom ietsie. Voel jy soms, sê jy onder dwang is om te gee dit, want dit jy moet dit doen? Gee soms omdat dit 'n wrevel in jou hart is. En jy kan gee met 'n wrevel in jou hart. Net soos wat jy, as jy teen 40 kilometer, 'n uur in 'n 80 sone, agter 'n karretjie sit wat nie vinniger kan beweeg nie, maar nou is daar 'n sperstreep, so jy kan nie verbysteek nie, nou karring jy aan, so jy het later 'n wrevel oor hierdie persoon wat nie 'n volgende rad kan kry, om net 'n bietjie vinniger te kry. Maar jy gehoorsaam nog steeds die wet. Behalwe as jy nou nie die wet en daar is baie van ons Suid-Afrikaners wat hier staan, maar deur die sperstreep sal verbysteek. So gee jy met 'n wrevel in jou hart? Of gee jy met 'n swaar hart? Gee jy met 'n swaar hart dat jy sê, ek gee maar, ek voel ek kan dit amper nie bekostig om te gee nie. Ons gaan nou 'n bietjie by die ene ook stilstaan, want baie keer dink ek is dit 'n realiteit in ons lewe en ek wil hê ons moet mooi, dit kan uit mekaar uittrek, of dan die laaste een, gee jy omdat jy wil, omdat dit vir jou so lekker is om vir die Here te gee. Ek dink wanneer jy na tweede punt kyk oor die motivering en oor die gesindheid van die hart, dan moet jy ook vra, gee jy uit gewoonte, of gee jy uit die hart van 'n aanbidding? Spreuke 3 vers 9 tot 10, praat vir ons baie mooi daaroor. Daar staan, vereer die Here met jou besittings en met die eerstelinge van al jou inkomste, dan sal jou skure vol wees van oorvloed en jou parskype oorloop van mors. In die Engels praat hulle van die first fruits, dat jy die eerste vrugte moet gee vir die Here. En julle, dit is eintlik vir my so 'n logiese beginsel, want kom ons vat maar, as jy jou salaris gekry het, is dit maklik om jou dankoffer te gee. Maar as jy jou dankoffer eers teen die einde van die maand is, wanneer die salaris sal heeltemal uit is, en daar nie eers meer 'n tiende oor is om te gee nie, dat jy maar net 'n klein dingetjie gee, want dis al wat oor is. Nou kom die Here en sê, gee uit jou eerste vrugte, gee, want dit gee 'n boodskap. Dit gee 'n boodskap oor die prioriteit en die belangrikheid van die Here in jou lewe. Dit beteken dat jy hom regtig vir eers te stel in alles in jou lewe. En om my eerste vrug te gee, is baie makliker as om die reste te gee wat oorbly. God verdien in elk geval die beste in ons lewe. Daarmee saam, wanneer ons vir God die eerste vrug te gee, dan kom ons erken ons dat hy is die bron van ons lewe en dat dit nie ons geld is nie, maar sy geld en ons is maar net die goeie rentmeesters daarvan. Die van julle wat die rooted kursus doen sal mooi weet dat dis ook op die oomblik waar ons is. Weet julle, ek dink aan ons kinders, as 'n ou dink om te gee en jy besef, maar dis eintlik jy's 'n rentmeester van die Here se geld, wat hy in jou lewe gee, sodat jy daarmee 'n goeie rentmeester kan wees. Wanneer ons kinders met hulle sakgeld vir ons met Kersfeestye ook 'n persentjie wil koop, dis eintlik ons geld wat ons vir hulle gegee het. So hulle wil met ons geld vir ons ietsie teruggee. Ek, dit is half 'n idee in my kop wat ek het, as ek dink oor hoekom ons vir die Here gee, want al die goud en al die silwer is in elk geval syne, sê hy. Maar dat ons met die mooi gesindheid van ons wil ook vir hom iets gee. Dit moet ook half spesiaal wees. En so maklik jy kan die ander ding kom, van dit kan 'n gewoonte raak. Net soos wat dit baie maklik die gewoonte kan raak, om byvoorbeeld as jy in 'n Christen kultuur groot geraak het, om te bid voor 'n ete. In die ou dae, my oupa het nog ook dankie gesê aan die einde van 'n ete. So hulle het die gebed gedoen, die tafelgebed gedoen, en daar sulke mooi ou tafelgebede gebeur het. Ek probeer nou vinnig so dink aan hoe van hulle gegaan het. Seën Heer wat ons eet, laat ons U nooit vergeet. Amen.
is die enige gewees. En aan die einde het ons die dankie Vader vir die liefdesgawe. Voed ook so ons siele met die brood van die lewe. Amen. Is eintlik so mooi. Maar wanneer het 'n gewoonte raak, verloor het die impak en die krag. Dan is dit maar net iets wat jy doen en jy dink nie daaraan nie. En weet julle, in terme van ons dankoffer, kan ook die gee van die dankoffer net 'n goeie gewoonte wees. Want ons vergeet dat ons moet regtig dit met dankbaarheid gee. En ek wil vir julle aanbeveel, dat wanneer jy, of jy nou jou dankoffer fisies gee, of jy dit EFT, maar dat jy letterlik 'n gebed doen voordat jy dan sê, Here, dankie vir u goedheid in my lewe, dankie vir u sorg in my lewe, dankie vir die vermoë wat ek het. Ek seën u met hierdie bedrag wat ek vir u wil gee, en mag dit sommer 'n groot verskil in die koninkryk doen. Wanneer jy intentioneel, wanneer jy jou dankoffer gee, ook jou dankbaarheid lewe, is dit so belangrik. En die vraag wat 'n ou miskien kan vra is, hoe sou jou finansiële gesindheid verander as jy dit sien as 'n geleentheid om goed, God se goedheid in jou lewe te erken? Hoe sal jy nog steeds met 'n wrevel gee? Sal jy half dink jy die kerk vra weer geld? Maar as jy sien dat jou gee is deel van 'n aanbiddingslewe en dat dit in dat lofprys en aanbidding baie meer as net die sing van liedere is, maar dat dit 'n hele lewenstyl is waar ons die Here aanbid en dankie sê vir die voorsiening van sy guns in ons lewe. En dan kan 'n ou jouself die vraag weer afvra, amper soos met die eerste ene, hoekom gee jy? Gee jy uit gewoonte? Gee jy want dit is die regte ding om te doen? Gee jy uit gehoorsaamheid? Wat belangrik is, maar wanneer jy uit gehoorsaamheid gee, moet jou hart ook reg wees. Want ek het uit gehoorsaamheid gegee, maar my hart se gesindheid was nie reg nie, want ek het met 'n swaar hart gegee. En dan is die word ek nogal nie lekker vir my uit oor, dis net reg om nie te gee uit gehoorsaamheid nie. Jou hartsgesindheid is kardinaal van belang, en ek dink dit is die tema van vandag, is dit waaroor dit gaan. En dan natuurlik die eeuwoue vraag wat in elke gesprek seker oor dankoffers opduik, is die vraag, is dit nodig om jou tiende te gee? Is dit nie net bloot 'n ou testamentiese konsep nie? Want dis hoe sommige mense argumenteer, dat dis 'n ou testamentiese vereiste wat ons op nuwe testamentiese mense wil kom toepas. Maar dit is nogal belangrik om te sien dat die Nuwe Testament nêrens praat oor die afskaffing van die tiendes nie. Om die waarheid te sê in Matteus 22 vers 23, waar die Here Jesus die skrifgeleerders aanvat oor die wettiese onderhouding van die wet, maar hulle harte is nie reg nie. Lees ons die volgende. Wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, gefeinstes, want julle gee tiendes van kruisement en anys en koljander, en die swaarste van die wet laat julle na, die reg en die barmhartigheid en die trou. Hierdie dinge behoort julle te doen, sonder om die ander na te laat. So Jesus kritiseer die wettiese toepassing van die fariseërs van die tiende. Maar hy sê, sorg dat julle moet eintlik sorg dat julle harte, julle hartsgesindhede regkom. En dan aan julle die tiendes met die regte gesindheid gee. So hy kom hef dit nie of hy op nie, maar hy spreek baie ernstig. Want hy praat van as gefeinstes. Hy spreek baie ernstig hulle hartsgesindheid na. In 1 Korintiërs 16 vers 2 lees ons die volgende. Elke Sondag moet elkeen van julle na sy vermoë thuis iets opsit en opspaar, sodat die geldinsameling nie eers plaasvind as ek kom nie. Die konteks van hierdie gedeelte is dat Paulus is besig om geld in te samel vir die gelowiges in Jerusalem. En dan kom sê hy vir hulle, maar sit elkeen en julle sal sien, hy is so geneon kleur, sit elkeen van julle elke Sondag iets na julle vermoë na, sodat dit nie as 'n skok kom as die insameling kom nie. Met ander woorde, beplan, begroot daarvoor. Die vraag natuurlik nou is, as ons praat oor
wat van as ek nie het nie? As ek nou na hierdie versie kyk van 1 Korintiërs 16 vers 2, elkeen van julle moet na sy vermoë kan gee. Dit is die wonder van die Nuwe Testament, die sê, ons lewe nie onder 'n wet nie. Want baie keer is jy in 'n situasie dat jy nie het om te gee nie. Jy kan nie gee na wat jy het om te gee. As jy nie het nie, is daar nie. Maar die vraag is, en dit is waar ons baie ernstig moet kyk na die luxuries in ons lewe. As ek geld het om 'n botteltjie wyn of sigarette te koop, maar ek gee nie, dan is dit 'n hartsgesindheidsprobleem. Dan is nie oor dat ek nie het nie, want ek het om luxuries te koop. Luxuries en verslawende goed. Die van julle wat rooksam ons weet wat ek bedoel. Maar as jy nie kan jou sigaretjies koop of 'n of ander kom en sê, wat is luxuries nou weer in Afrikaans? Hoe sukkel ek so my Afrikaans? Wat sê weer? Luxere. Nou is ek nog doof ook na al die skietery. Luxere. As jy dit nie kan koop nie, dan het jy nie om te gee nie. Maar wanneer jy die luxere in die lewe koop nog steeds en sê ek kan nie gee nie, is dit 'n gesindheidsprobleem. So, kom ons praat oor die tiende, en ek dink die Bybel vir ons sê die tiende is nie die minimum of die maksimum nie. Ons moet sien wat dit is. Ons kan sê dat dit is 'n beginsel wat as 'n vloer dien en nie as 'n plafon nie. As die Here jou seën met baie meer, kan jy baie meer seën in die koninkryk. Dit beteken nie dit moet eindig net by 10% en dan die res is myne nie. Wat die Here dan oor jou hart sit, en weet julle, ek dink dit is eintlik waar die kruks van vandag se boodskap in lê. Is dit wat die Here, dis die Here wat ons vrygewig en vrymoedig maak wanneer hy ons harte verander. Dis hy wat ons vrymoedig en vrygewig maak. Wat ons, die fancy woord is altruïsties laat lewe. So altruïsme is die baie fancy woord om te sê dat jy gee sonder om iets terug te verwag. Die seëning om dit te kan beleef. In die Nuwe Testament word gelowiges, ek wil amper sê, aangemoedig om uit die vryheid van hulle hart in oorvloed te kan gee. So, 'n tiende is miskien die vloer en nie die plafon nie. Miskien is dit nie eers jou vloer nie. Maar kom ons praat oor dan, maar waarheen met my tiende gaan? Ons het 'n lekker gesprek in ons routegroep gehad oor die persoon is om te sê, man, 'n tiende, stukkie van my tiende gaan in die kerk toe, stukkie van my tiende gaan soontoe, en stukkie van my tiende gaan soontoe. So, wat sê Maleagi 3 vers 10? Bring die volle tiende na die voorraadkamer toe, sodat daar iets te eet in my huis kan wees, en toets my hier, en sê die Here die Almagtige, toets my of ek nie die vensters van die hemel vir julle sal oopmaak, en vir julle sal reën uitgiet, meer as wat julle kan gebruik nie. So, die Here sê, bring die volle tiende, sodat daar iets te ete kan wees in my huis. Wat is jou geestelike huis? Dis jou geestelike huis is die gemeente waarin jy aanbid. Natuurlik kan jy baie meer na ander plekke toe saai, en wanneer jou hart reg is, sal dit ook reg so wees. Want hy sê, sodat daar iets te ete kan wees in my huis. Ja, maar die kerk gebruik jy my geld reg. As dit jou geloofsoortuiging is, dat die kerk nie jou geld, dat die kerk of jou gemeente nie goeie rentmeesters van jou geld nie, wil ek vir jou sê, as jy in die verkeerde kerk. Dit is so eenvoudig soos dit. As jy nie jou geestelike leierskap kan vertrou met die begroting wat hulle het vir die gemeente nie, is jy in die verkeerde kerk. Moenie dit 'n verskoning maak, dat jy nie jou dankoffer na jou geestelike huis toe kan bring nie. Dit is nie 'n goeie verskoning nie. En dis wat Maleagi 3 vers 10 ook sê, die ander natuurlik ongelooflike ding van Maleagi 3 vers 10 is, dis die enigste plek in die Bybel waar die Here vir ons kom uitdaag om te sê, toets my, of ek nie vir jou die sluise van die hemel sal oopmaak nie. Nou maar goed, nou het hierdie boodskap jou vanoggend verskriklik oortuig, wat ek wil vertrou in die Heilige Gees in jou hart gewerk, en wat nou? Wat nou as jy nog niks gee, as jy nog bobberal gee vir die kerk?
Of as jy byvoorbeeld 3% gee vir die kerk. Ek wil julle bekendstel aan die 1% beginsel. Die 1% beginsel werk so. As jy niks vir die Here gee in jou plaaslike gemeente nie, begin om net eers 1% te gee. As jy al klaar 3% gee, kyk of jy jou dankoffer met 1% kan lig na 4% toe. En waaroor gaan dit? Dit gaan oor dat, hoekom gee jy niks nie? Jy gee 10-1 niks nie, nie net omdat jy miskien te min het of te tig kan gee nie, dit kan wees, maar jy gee 10-1 niks nie, omdat jy miskien nog nie in jou geloofspad met die Here hom genoeg vertrou, dat hy vir jou sal voorsien. So die 1% beginsel wil op hierdie, wil so werk, dat begin om dan vertrou vir ietsie kleins. Vertrou net vir 1%. En as jy sien, jy kan hom met 1% vertrou, lig het op daarna 2% toe. Totdat jy genoeg geloofsvertroue ontwikkel het, en jou geloof groei, want dis wat gaan gebeur as jy kyk na die skerm. As jy die 1% beginsel begin toepas, dan leer jy om God te vertrou, daar waar jy tans in jou geloofspad is, waar die vertroue miskien nog nie sterk is nie. En as jy 'n bietjie sterker is, dan so groei jou geloof, want as jy sien, maar ek kan God vertrou, ek gaan nie tekort hê as ek hierdie 1% gee nie, dan groei jou geloof. En so begin jy die groot les te leer, dat God is die bron van jou lewe. Ek wil julle uitdaag om die 1% beginsel toe te pas. As ons afsluit, dan sê ons vir mekaar, ons het nodig om baie meer oor finansies in die kerk te praat. Nie net oor die tiende of dat jy moet gee nie, maar ons het nodig om ons hartsgesindhede reg te kry. Ons het nodig om geestelik toegerus te word, sodat wanneer ons gee, dit 'n stuk vreugde is wat in my hart ontplof, dat ek die voorreg het om vir die Here te kan gee. Deel van Fares is in ons, en hopelik kry ek dit sommer in hierdie week, sommer net ons wil al hoe meer deursigtig raak. So ons in hierdie week wil ons sommer net 'n brief na elke gemeentelid wat ons e-pos ons het, adres het. So meneer Eys, ons het so die afgelope 3 maande gelyk. En so lyk die grafieke net om vir julle, dat julle kan sien, maar waar gaan Fares se geld heen? Daar's 'n goeie Bybelse beginsel, nie Bybelse beginsel, maar geloofsbeginsel wat ouens soos Dave Ramsey, wat 'n groot geloofsfinansiële guru is, sê hoe gemeente se finansies behoort uit te speel. En dat 50% van 'n gemeente se finansies behoort salarisse te wees. Ons is nog nie naaste by daar nie, ons salariskomponent is veel groter, maar ons wil die Here vertrou dat soos wat ons inkomste basis vergroot, ons daardie ding kan skuif na 50% en al hoe meer ook na ander plekke toe kan gee. Fares gemeente wil regtig verskil maak in die koninkryk en ons wil dit doen deur julle toe te rus. Daarvoor het ons vaste amptenare nodig, deur in die koninkryk in te saai wat ons wil doen en om disippels te vorm vir die Here Jesus. En daarom wil ek julle vandag wegstuur met die vraag: gee jy omdat jy moet? Of gee jy omdat jy wil? Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u woord. My gebed is dat u die waarheid daarvan in ons harte sal vasmaak. Here, dat wanneer daar oor geld gepraat word, dit nie iets sal wees waarvoor ons terugduins nie, of ewe skielik krap in ons hart het nie, maar dat ons sal uitsien om ook in die geloofsomgewing daaroor te gesels, omdat ons besef die wonderlike seën, nie net in die koninkryk nie, maar ook in my persoonlike lewe. So kom seën hierdie boodskap in ons harte, Here. Maak dit styf vas. En Here, wanneer ek gee, wat ek ook al gee, dat ek het doen met hierdie absolute gevoel van blydskap, vreugde. Dat het so ontplof in my hart sal wees, die voorreg om vir my Here te kan gee.
En Here, namens die gemeente se leierskap, mag ons altyd goeie rentmeesters wees. Nie van Farao se geld nie, maar van U geld. Ons kom bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen.